Môre geliefdes in die Here, weer eens ou Theo hierso vanmôre. Vandag wil ek met julle gesels, my broer en my suster, oor die tema: verstaan God die Heilige Gees se werking. Die Here Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser, staan op die vooraand van sy hemelvaart. En daar in Johannes 16 vers 7 sê hy: maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Vers 13 sê: maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Nou vriend en vriendin, ons is in Pinkstertyd. Dis 'n tyd waar die wedergebore kinders van God kom in verootmoediging voor God. Maar is ook 'n tyd waar ons waarlik moet introspeksie doen van ons geestelike toestand voor God. Is 'n tyd waar ons opnuut God vertrou vir 'n salwing van die Heilige Gees, sodat ons vorentoe meer godvrugtig kan lewe, 'n lewe van liefde, 'n lewe wat die vrug dra wat pas by die bekering, kan lewe voor God. My broer, my suster, dis 'n tyd waar ons wag op die vervulling van die Heilige Gees. Want u sien, vriende, die Heilige Gees is gestuur as trooster en helper, maar sonder die Heilige Gees kan ons hoe godsdienstig wees, maar sal ons nie waarlik waar alles kan doen en verrig soos God wil hê ons moet dit doen nie. Want ons kort die insig en die wysheid van hom wat die waarheid is, die Gees van waarheid. Sonder die Heilige Gees is baie mense se godsdiens 'n leedop waar mense gelaat word met vrees en veroordeling en met 'n gedaante van godsaligheid, maar sonder die krag daarvan. Besef jy, broers en susters, dat sonder die Gees lewe ons in eie krag, terwyl ons die goddelike krag nodig het. Ons het die goddelike krag nodig om staande te bly, veral in die tyd waarin ons vandag lewe. Baie godsdienstige mense, maar ook baie vals kerke. Die Gees van die waarheid sal ons lei in die waarheid. Hy sal die woord van God vir ons oopbreek, sodat ons die uitleg wat ons het van die woord reg sal verstaan. Ons het hom nodig. 2 Korintiërs 3:17 sê Paulus vir ons: die Here is Gees en waar die Gees is vryheid. As ons verlos is deur die Here Jesus Christus, moet ons nie meer gebind word deur onsekerheid nie. Want jy sien, soos Romeine 8:16 vir ons sê, dat dit is die Gees wat saam met ons gees getuig wanneer ons kinders van God is. En omdat ons Jesus ontmoet het, as die Seun jou vrygemaak het, behoort jy waarlik vry te wees. En weet jy wat? Dan kan ons heers oor die vyand. Want Filippense 4 vers 13 sê vir ons: ons is tot alles in staat deur Christus wat ons die krag gee. Maar Christus het die Gees gestuur. Hy sê in Handelinge 1 vers 8: en julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom. Die Gees het gekom, broers en susters, om ons te help. Nou mense kom vra die vraag, hulle vra: maar wat is die salwing van die Heilige Gees? Wel, heel eerstens wil ek vir julle sê, die Heilige Gees is die salwing en die salwer, wat die juk van slawerny aan sonde verbreek, sodat 'n wedergebore kind van God met groter vryheid kan funksioneer in die waarheid. Die doping van die Heilige Gees is die salwing van God, wat op ons neerkom en ook in ons oorneem en met krag van bo hy ons vervul en ons so bemagtig. Toe Jesus Christus gedoop is, daar in Matteus, toe Johannes hom gedoop het God uit die Vader, uit die hemel, God die Vader uit die hemel gesê: dit is my seun in wie ek welbehae het. Jesus was in die water.
maar die Heilige Gees het afgekom. En die salwing van die Heilige Gees, die krag van God het oor hom gekom, en daarna het Jesus sy bediening gaan doen. Jy sien, die Heilige Gees is die krag van God, soos wat Jesus beloof het in Handelinge 1 vers 8. Maar hierdie krag van die Heilige Gees is krag om toe te rus, is krag om te regeer, is krag om te oorwin, dis krag om te skep, dis krag om orde te bring, dis krag om te verander, dis krag om die onmoontlike te doen, dis krag vir diens, dis krag om te getuig, dis krag om te evangeliseer, dis krag om te profeteer en wonders te doen, dis krag om die vyand te verslaan, dis krag om staande te bly, dis krag om meer as oorwinnaars te leef, want hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. Maar is nie uit ons eie krag nie, want Sagaria 4 vers 6 en 7 sê dan ook vir ons, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees sal dinge gebeur. Jy sien, die woord bevestig hier, alles is moontlik deur die Gees se inwerking. Nou vriende, kom ons gaan aan. En dan sê ek vir jou vandag, die salwer wat die Heilige Gees is die getuienis van God in ons, wat saamwerk tot God se doel. Daarom sê Filippense 2:13, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehae. So elke kind van God, moet ons beset in een of meer salwings. Ons moet net ons salwings herken, dit uitleef, maar weet jy, ons moet ook ander se salwings erken, en respekteer tot eer en verheerliking van God, sodat die liggaam van God, die gemeente, die kerk van God, goed sal funksioneer en uitgebrei word. Nog so 1 of 2 puntjies. Om die salwer en die salwing te ontvang, is dit nodig dat ons tot bekering kom. Baie mense het ongelukkige begeerte en 'n ywer dat die Heilige Gees se krag deur hulle sal vloei. Maar hulle is gelowig en nie wedergebore nie. Dis belangrik dat ons moet besef dat ons moet heel eerstens gered word. Aan die ander kant vra mense, ek wil meer van die Heilige Gees probeer kry. Maar eerder wil ek vir jou sê, moet jy jou oopstel en hom toelaat sodat hy meer besit van jou kan neem. Daarom moet ons volkome aan hom oorgee. Want as ons oorgegee het aan die Heilige Gees van God, my broer en suster, weet jy wat gebeur binne in die kerk? Die prediking word meer effektief. Die vrug van die Gees is meer effektief. Mense kom tot bekering. Die gawes is meer aktief. Die bedieninge is meer aktief. Kan ek jou vra ter afsluiting? Is jy al gered? Is jy vervul met die Heilige Gees? Ken jy die Heilige Gees? Ken jy hom so goed as wat jy die Seun, Jesus Christus, ons Verlosser, ken, en God die Vader ken? Het die Heilige Gees ook 'n spesiale plek in jou lewe, soos die Vader en die Seun? Aanbid jy hom? Is hy vir jou net so 'n lewende werklikheid, as wat Jesus en Vader God vir jou is? Het jy hom regtig waar lief? As ons nee moet antwoord op hierdie vraag, dan moet ons begin om 'n bietjie na te dink daaroor, waarom is dit so? Want jy sien, die Heilige Gees is net so 'n deel van die goddelike drie-eenheid, as wat die Vader en die Seun is. Hy het net so 'n belangrike en onontbeerlike taak in die mense totale verlossing en toerusting, soos die Vader en die Seun het, soos ek in die afgelope ander video's vir u verduidelik het. Jy sien, hy word in die skrif en beide deur die Vader en deur Jesus baie hoog geag. As ons hom dus dan van minder belang beskou en behandel, dan is ons eintlik onskriftuurlik. As ons hom nie werklik ken nie, weet die broer en suster, dan mis ons iets groots en is dit dalk die oorsaak van ons gebrekkige lewe. Tot ons dan weer môre weer praat, dan gaan ek so 'n opvolgvideoetjie verder vat. Maar tot môre, broers en susters, God seën u, God draai u deur. Heilige Here Jesus, magtige God en Hemelvader, dankie dat ons, as u kinders, wedergebore kinders van God,
ook kan weet dat u Gees God in ons is. Bereik dan ook die goddelike doel in ons lewens, o Here. Ons bid vir 'n salwing, 'n inwerking van die Heilige Gees in ons lewens, 'n bemagtiging en 'n bekragting, dit te bid en vra ons in Jesus naam. Amen. Vriende, weet jy dat die Heilige Gees het gekom om dit wat die Vader vir ons gegee het, en dit wat Jesus aan die kruis deur sy opstanding vir ons bewerk het, 'n werklikheid te maak in ons lewens. Kom, ons laat hom toe om dit te doen. God seën u, God draai u deur.